Hallo julle. Kom ons lees 'n baie lang reis. Genesis 12 vers 2 sê: Ek sal jou 'n groot nasie maak. Ek sal jou seën en jou 'n man van groot betekenis maak en jy moet tot 'n seën wees. Abraham het in die stad Ur gewoon. Eendag het God vir Abraham gesê om van sy huis af weg te gaan na 'n nuwe land toe. Abraham het nie geweet waarheen hy gaan nie, maar hy het op God vertrou. Daarom het hy sy vrou, bediendes en al sy diere geneem en die reis aangepak. Toe Abraham in Kanaan kom, het God beloof dat Abraham eendag 'n seun sou hê. Abraham sou die vader van 'n groot volk word. Abraham het geglo wat God beloof het. Lank daarna het sy vrou Sara 'n pragtige baba seun gehad. Hulle het hom Isak genoem. Abraham het geweet dat Isak 'n baie spesiale baba was. God het sy belofte gehou.